Vriend, dit bring my nou na die tweede ding wat Jesus vandag nog vir mense in die kerk bied. En dit is, in Jesus vind ek en jy ons doel. In Jesus vind ons ons doel. Jy sien, hy gee vir elkeen van ons 'n duidelike doel. Wanneer ons kerk toe kom en wanneer ons Jesus ontmoet, meer tyd in sy woord spandeer en wanneer ons in 'n gemeente van gelowiges is, word my en jou lewe verander. Hier sit ek en jy en ons kan getuig daarvan. Dis moontlik iets wat nie drasties gebeur het nie, maar hoe meer tyd jy in die gemeenskap spandeer het, hoe meer tyd jy in God se woord spandeer het, het jy begin besef hoe die Here in jou hart werk deur die Heilige Gees. Tessalonisense sê vir ons, moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie. En dan besef ons ook dat ek en jy tot 'n hoër roeping geroep word. In Efesiërs 2 vers 10 lees ons, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. En natuurlik gee hy vir my en vir jou en vir elkeen van ons binne in hierdie gemeenskap verskillende doelwitte of in verskillende gawes om verskillende doelwitte te bereik. Maar wat ek jou kan verseker is, jy gaan nie jou doel in die wêreld of in jou werk of in vriendskappe vind nie. Ons doel vind ek en jy in die Here. Amen. Amen. En dis is my en jou doel om eer aan God te bring. Om die groot uitdrag wat vir my en vir jou gegee is in Matteus 28 vers 19 tot 20, skus tog, te gaan doen. Waar dit sê, gaan na al die nasies toe, maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou terwijl ek hier staan, klink het nog als een groot ding, ne? Ek en jy moet gaan na die uithoeke van die wereld. Maar ek het net ook genoem, julle, ons het verskillende opdragte gekry, verskillende gawes. My en jou werk is dalk nie om nou Iran toe te vlieg, om die woord te gaan verkondig nie. Want jy is nie alleen in die werk van die Here nie. Daar is 'n hele lichaam wat ons help, en daar is mense reg oor kan die hele, of oor die hele wereld. En dis hoekom jy nie jouself moet bekommer nie. Moenie bekommer nie, want jy is nie alleen nie. In Handelinge 1 vers 8 lees ons die volgende sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en in Samaria tot in die uithoeke van die wêreld. Vriende, in hierdie belangrike taak wat ek en jy het, in die doel wat die Here vir my en jou gee, los ons hy nie net alleen nie. Hy stuur die Heilige Gees om vir my en jou te kom help. In Johannes 14 vers 26 lees ons dat om ons alles te leer en ons te herinner aan alles wat Jesus gesê het. Die woord wat hulle hier gebruik vir die Heilige Gees in Johannes is die woord in Grieks is parakletos. In Engels we would say paraclete. Yeah? Sounds so nice, doesn't it? Right? Paraclete. And paraclete means to be an advocate or either to be a comforter or a helper. In Afrikaans bedoel dit presies dieselfde. Behalwe dit beteken, dis 'n advokaat. Dis iemand wat vir jou intree en wat vir jou gaan veg. 'N raadsman of 'n prokureur wat jou gaan verdedig. Maar ook 'n voorspreker of 'n algemene helper. Dit is wat die Here vir my en jou gedoen het. Toe hy opgevaar het, het hy vir my en jou 'n helper gestuur om hierdie doel wat hy vir my en jou gegee het, te kan verwesenlik. Ons doel is dus om mense te vertel van Jesus, nie om hulle te red soos ek gesê het nie. Ek en jy het 'n advokaat in die vorm van die Heilige Gees ontvang om daardie stryd vir my en vir jou te veg. Ons lees verder in Johannes 16 vers 8 tot 9 en wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde en dat die reg aan my kant is. En dan die oordeel en dat die oordeel al gekom het. Die wêreld is skuldig aan sonde want die wêreld glo nie in my nie. Ons doel, vriende, is om mense van Jesus te vertel en die dade waarvoor hy ons geroep het. En hy sal mense deur die Heilige Gees red.